So, water en pompe gaan hand aan hand op die einde van die dag. Jy kan nie eintlik water bestuur sonder om pompe te hê nie. En die groot ding van pompe is, mens soek pompe wat werk, pompe wat hou en pompe wat as iets breek, jy parte so in die hande te kan kry. Ons is hier by Test Pump en ons gaan 'n bietjie hoor watse produkte het hulle alles, hoekom het jy belangstel en op die einde van die dag parte en diens. Dit is 'n baie groter. Kom ons gaan luister 'n bietjie in. Okay. Hallo Bianca, hoe gaan dit met jou? Goed, en jy, Albert? Nee, kyk, ons kan glad nie kla nie. So, soos wat ek nou genoem het, is ons hier by Test Pump, hier by hulle fabriek. Dit is heel indrukwekkend. En ek wil 'n bietjie hoor, verduidelik vir my 'n bietjie van julle spoor in die agri-industrie. Hoe lank is julle al hier en watse produkte lewer julle vir die boeregemeenskap? So ons is hier al van oor die 20 jaar. Ons het begin as Aqua 24 en toe skuif ons oor na Vansan en toe is ons nou 2 jaar is ons nou Tesk SA. Ons het 'n hele reeks van boorgatpompe, boosterpompe, end suctions, vertical multi-stages soos wat Louise in die vorige video genoem het. So ja, ons doen drainage pompe, alles wat julle boere nodig het, kan ons julle mee help. En soos wat ons nou hier stap, gaan ons nou 'n bietjie deur en die lekker ding van julle warehouse is, mense kan sien hier's parte. En parte is baie belangrik, want op die einde van die dag, die een ding wat ons almal weet van iets wat beweeg is, daar's slytasie, daar's moeilikheid en ons goed so dit. Verduidelik vir my 'n bietjie van julle parte reekse. Het julle elke liewe part van elke liewe pomp wat julle vir iemand kan stuur? So ja, ons probeer alle nodige spares wat julle nodig het om 'n pomp reg te maak, het ons in stock. Ons gebruik ook die parte as ons nie iets op die rak het nie. Van ons SVM pompe tot die boorgatpompe kan ons ook van self af hier bou. So as dit iets is wat ons nie fisies op die rak het nie, ons het daai parte, dan bou ons die pompe op vir julle. So alle genodige spares wat julle het, het ons hierso in stock. So, die lekker ding van editing is, poef, net so vinnig is ons nou hier. En een van die goeders wat ek graag op wil fokus wat vir my baie uitstaan is, julle het julle in-huis werkswinkel hier waar julle self julle steel galvanize. Alles, hier is eintlik maar die hartjie van waar alles begin. Verduidelik my 'n bietjie wat gaan hier aan. So hierso as ons shafts dalk nodig het of enige machining nodig het, dan het ons 'n hele werkswinkel, as ek dit so kan stel, waar die manne die goed aan mekaar sit vir ons. En wat is vir julle die belangrikheid van om julle eie goeders binne huis te produseer? Wat bied dit vir julle as maatskappy? Is dit maar daai ruggraat van jy weet dit wat jy in die pomp insit kom van jou af en jy weet wat daar is, dit is nie OEM's wat julle van ander goed af gebruik nie, dit is julle parte? Ja. Okay. So met die ouens wat hier werk, so hulle het 'n passie vir dit. So wat ons anders maak is as jy goed dit word hier gemaak. So die shafts word, as ons shafts nodig het, dan word dit hier gemaak. So alles is locally hierso gemaak. So die ouens het bietjie meer liefde in die pompe, as ek dit so kan stel. So om te weet dat die goed word hier gefabricate. Jy weet wat jy insit in jou pomp op die einde van die Presies. dag. Ja. Hier is op die volgende plek. So, iets wat vir my nogal heel interessant is, is julle het julle toetsbanke nou hier in die gang en julle toets amper elke pomp voordat hy uitgaan, is dit reg? Korrek, Albert. Ons maak seker dat met die bou van 'n pomp of selfs even 'n pomp op die rak, laat voordat hy uitgaan na die kliënt toe, laat hy die regte dienspunte lewer en die regte druk lewer voordat hy uitgaan site toe. So op die einde van die dag, toets is nie net toets nie. Mens moet seker maak dat wat jy toets is reg toets. So hoe lyk julle toetsprosedures op die einde van die dag? So Albert, ons maak seker dat die pomp op kurwe toets, sy beste efficiency bereik. Ja, so hy kan sy beste performance in die veld lewer. En so julle vat hom op die kurwe en julle maak seker dat hy oral waar hy is, hy kan funksioneer. Korrek, ja. Op daai drukking, op daai ding. Yes, as die kraan toe gaan, dat hy seker maak hy is op shut-off en ja. Alright. Hier spring ons weer in 'n ander rigting. So, een van die goeders wat julle ook laat uitstaan is, as gevolg van die fasiliteite wat julle het, stel dit julle in toon om alles hier te fabriseer, op te pak en dan te stuur na die verskillende agente toe waar julle dit versprei. So verduidelik vir my 'n bietjie van wat gaan hier aan en hoe werk hierdie hele storie? Okay, so Albert, hier is waar die magic gebeur. So as ons nie 'n pomp in voorraad het nie, hier is die ouens wat ons het, soos die assembly line. So hier is die eindproduk wat hier sal nou uit ons warehouse uitgaan. So hier is ons stack wat ons gebruik vir binne in die pompe. Dan het ons die ouens wat al die parte aan mekaar sit. So hierdie is ons assembly team. So van die boorgatpompe tot die SVM pompe kan ons alles vir julle aan mekaar sit. As ons nie voorraad het op die rak nie, dan Kan ons alles vir julle aan mekaar sit en bou. Ja. En dan die laaste ding waarna ek wil raak is, sê nou maar ek stel belang in 'n testpomp of ek wil dit probeer in my spulpunt of my boorgat of vir al die verskillende doele wat julle het. Ek sal 'n mooi spec sheet op vir die mense insit. Verduidelik vir my 'n bietjie, hoe kom ek in kontak met wie om op die einde van die dag hierdie pompe te kry? Want ek weet julle voorsien nie direk nie, julle gebruik agente. So verduidelik vir my 'n bietjie van die agente. Waar kan ek sien waar is die agente? Hoe werk daai proses? So, jy is korrek, Albert. So ons verskaf nie net aan enigiemand nie. Ons het agente wat hierdie pompe vir julle kan verskaf. So julle is welkom om ons te kontak en dan ons sal julle na die regte distributeur te verwys in julle area. So ons het distributeurs reg oor Suid-Afrika, selfs bo in Afrika het ons agente. So ons sal dan, as julle is welkom om die kantoor te skakel en ons sal julle verwys na die regte agente toe. Dankie vir jou tyd. Dankie, Albert. So, een van die groot goed is juis, jy soek kwaliteit, jy soek versekering met wat in jou pomp ingaan en op die einde van die dag parte. Mens wil nie sukkel met parte nie. En soos julle kan sien, hierso is nog hulle opset hoor. Hierdie mense, hulle slaap in die nag, so nou en dan. As jy bietjie meer wil uitvind oor Tesk, wat hulle doen, hoe jy in kontak kan kom met hulle agente, gaan bietjie af na hulle website toe, kontak hulle en kyk hoe jy jou boerdery net daai stapie vorentoe kan sit. Dis vir ons spys oor en uit.